dank Andrew en Andrew is een mooie fondatie gelegd. Dat is wel lekker, dankjewel. Sorry. Oh, je is nog wat zwakker. Andrew heeft met ons gezels en dat die profeetse werk niet minder lekker werk is, maar iemand moet het doen. En het is niet die sonskijn en loose werk nie, maar waar ons nou bezig is met die restauratie in die kerk, is ons nou bezig met die not so glorious job. Maar bij die vader is ons in aanzien. Hij is bezig om te praten en hij wil ons met die stem in de wildernis wat Andrew van duidelijk gemaakt het. Ons moet die pad moet gerechtig gemaakt worden, die pad moet gedefinieerd worden. Ons moet weten waar ons op pad is. Ik denk Paulus sê vir ons baie mooi, hij sê ek is soos een man, ek is nie soos een man dat in die lucht rondslaan, maar ek sta in die taak en raak. Hy sê ek weet waar ons op pad. Hy sê allemaal hardloop die reis, die wedloop, maar nie allemaal gaan die prijs krijgen. En ons allemaal weet dat die prijs wat ons voor hardloop is nie goeders nie, is een persoon wat vir ons wacht. En ek sê baie vir julle, en Stefanus se lewe was het vir ons gewys geweest, toe hy daar staan en hulle is enig van, en hy kyk op, het hy sy prijs raak gesien, het Yeshua raak gesien. En Yeshua het opgestaan, en vir hom gewaag. Want hy het homself aangebied. En hierdie evangelie wat ons mee bezig is, is evangelie waar Yeshua homself aanbied. Hy sê ook vir die disciples, kom volg my. Hy stel hulle nie voor in die kerk systeem nie, hy sê kom volg my. En vandag sê hy vir ons precies diezelfde, as hy in ons midde kom staan, dat is nie een nieuwe story nie, dit is die oude story, dit is die prentje wat ons moet beginne kry. Ek dink vir my die makkelijkste om hierdie staan om jou te begin, is by die begin. Kom terug en as jy, jou boos staan na Israel 12 stammen. Ons dien die Yahweh, die God van Abraham, Isaac en Jacob. Ons moet onszelf begin herconditioneer en alle vooropgestelde idees begin wegvat en sê, kom ons begin by die begin. Dien ons. Ons dien die God van Abraham, Isaac en Jacob. Toe hy by Jacob kom, die verander hy Jacob sy naam, allemaal ken die story, en ons gaan het vinnig net met mekaar trek, en ek wil net julle wys dat die hele skrif praat net oor die een story, niks anders te. Daar het nie een nieuwe story begin in Matteus. Dit is die oude story wat hy vir ons bezig vir ons te wys. Hierdie sê sy saligheidsplan story vir sy volk. Hy het een volk, hy het nie twee volke nie. As ek die skrif lees, julle sien aan mekaar praat hy van my volk, my volk. Hy praat nie van, daar kom nog een ander volk, en toe begin ek een ander volk nie. Hy het nie nodig om een nieuwe volk te begin nie, want hy maak nie foute nie. Om te sê, hy het iets niets begin beteken, hy het die fout gemaakt. En die skrif sê, hy is nie een mens dat hy foute maak nie, dat hy nodig het om te repent nie, en om te draai en iets anders te gaan doen nie. Want hy ken die hele prentjie van die begin tot einde. En dan sê die skrif vir ons in Jesaja, as ek raad, 46, 19, sê hy vir ons, hy bewys die einde uit die begin. So ek het gevoel ook van vanmiddag net saamvat, ons systeem wat praat, maar wat praat die stem? Die stem sê kom terug. Wat nog al die ander voor het, wat Elia gesê het, en wat Jacobanus gesê het, het gesê kom terug, jy het weggeloop, kom terug in die huis in. Hier is waar julle welkom is, het is nog altijd gegaan oor hierdie huis. Yeshua sê, toe hy weggaan, toe sê, ek gaan om vir julle plek voor te bereid, Johannes 14, in my vaderse huis. Galasiërs 6, sê precies diezelfde, Paulus praat nie die twee monde nie, hy sê, en ons praat van die Israel van die vader. So ons moet nou begin gewoond raak daaraan, dat as die skrif praat van Israel, praat hy nie van die jode. Israel het julle klip geklik, het ek vir hom gevraag om julle klip te wys, en julle sal sien die focuspunt was Juda gewees, die jode. Restauratie van hulle. Wat ek vanmorgen beoordeel, ek wil vir julle wys, dat daar 10 stamme as het weggeloop is, wat ook gerestaureer moet word. En dit is tyd vir dit, nou is tyd daarvoor. Het kon nie voorheen gewees het nie, as ons in die Esegiel gaan kyk, waar hy praat van, toe hy vir die Esegiel sê, lees soveel daar, 390 daar op jou linkersy, dan het hy gepraat van Israel. Rechtersy, het hy gepraat van Juda. Ek wil net focus op Israel vandag, want ek glo ons moet weet wie ons is. Die stem wat nou roep in die wildernis, nou, wat die vader stem is, hy sê vir Efraim, kom terug, huis toe. Dis wat hy sê niks anders dan nie, want dit is sy plan, om die twee een te maak. Nou ek sê daarboe vir julle, daar sê vir julle Israel, toe split hulle op. Hy sê vir Jacob, ek verander jou naam na Israel toe, hy geef hom 12 seuns, 12 stamme uit hulle uit. En dit is sy volk, in totaliteit genoem Israel. Maar hy Israel word opgesplit in Juda
Israël, in die skrif verskillende plekke, waar jy lees, praat hy of van Israël, of van Efraim, of hy praat van selfs van Josef. Ok, dat is nog wat hy gebruik, dit is die drie wat hy gebruik. Ok, in Jesegiel 37 sal jy sien, hy gebruik al drie uitdrukkings. Israël, Efraim en Josef, in een skrif om vir ons te wys, hy praat van precies dieselfde mense. Dis die 10 noordelike stamme, die splitte plase van die twee stamme het in die suide gebly, wat vandag noem ons hulle Jode. Maar vandag selfs is hulle verwar oor hulle identiteit, hulle noem sommer allemaal Jode. As jy vir hulle vraag, nou waar is die 10 ander stamme, dan sê hulle ons allemaal Jode. Nee, Abraham was nie Jood nie, Abraham was 'n Hebreër. Die crossover, beteken hy die stem gehoor, hy het uit sy nasens, uit sy familie uitgekom, en hy het gegaan waar die vader, van dit wat ons Hebreërs maak. Allemaal van ons wat hier so sit, is Hebreërs. Ons het sy stem gehoor, dus ons wedergebore, ons het deur die water gegaan, wedergeboorte. As jy nie verstaan wat hoe wedergeboorte deur die water werk nie, dit is nie nuwe terminologie wat begin het in Handelinge 2, toe hulle ons begin doop het nie. Dit is 'n mikwa wat al van Genesis afkom, wat dit beteken is, jy gaan deur water, en dan word jy vernie, geriebe, dis hoe kom daai aand toe Nicodemus daar staan en hy kom praat met Yeshua in die middel van die nacht. Wat sê Yeshua vir hom? Hy praat van oor die wedergeboorte en hy sê vir hom, Nicodemus, jy is 'n leraar van Israel en jy weet hierdie dinge nie. So ander woorde wat hy vir hom sê, ek kom nie vir jou iets niets leer nie, ek kom jou leer wat al lang pad kom. Alles wat was, sal weer wees. Niks niets nie. Wedergeboorte is niks niets nie. Dit is nie niets gewees vir Moses nie, Moses is ook wedergebore. Abraham is wedergebore, hoekom? Want daar is een pad na die Vader toe, dis deur die Seun. En is, jy moet sterf en hy moet lewe. Daar is nie ander pad nie, dis een evangelie. En hy split op in 2 stamme en 10 stamme. Die 10 noordelike stamme, hou aan sondig. Wat sê die Levitikus vir ons? Wat sê die Torah vir ons? Hy sê, as jy aanhou sondig en nie bekeer nie, sal jou straf 7 maal word. Aan mekaar sê hy vir ons. En die Vader praat letterlik. Nie spiritual nie, letterlik. Dit sal 7 keer vermeerder. So as jy 390 jaar vat, dan gaan dit maal, dan kom ons by 2730 daar kom ons uit. Is dit nie min of meer waar ons uitkom nie? As ons het gaan bereken van waar die woord gesprek is, in 722 voor Christus, en dan stel by mekaar, kom ons by 2008 en 2009 uit. Die sluier van Israel kon nie gelig word voor daar nie. Hy is nou bezig om te lig. Soos jylle gestrand gesien die kapelaties en jylle gesien daar van Juda, was precies gewees 1914. Kan jylle sien, het die sluier begin lig vir hulle. Maar ons het twee wat ons werk met twee seuns, Juda en Israel, twee seuns. Ja, nou sien hoe kom ek het so vir julle sê. Daai split was as gevolg van die Israelse ongehoorsaamheid, maar was perfek in jou wyse plan. Want het gesê die woord, dat moet een lig wees vir die nasies, en dat op 'n toppie gaan sy die klomp hulle. Hulle het nie die nasies in gegaan nie. So op die einde van die dag versprei hy daai team stamme in die nasies en hy sê julle sal vergeet wie julle is. Ons sit vandag hier, ons weet nie wie ons is nie. Ek wil graag dit regstel vanmiddag. Ons moet begin weet wie ons is om te weet waar ons is op pad. Okay. So op die einde van die dag sê hy wil ek weer Israel hê. Die 12 stamme weer met mekaar uitkom, want dis die plan van die hele Bybel waar dit julle geteken het. Hulle was een nasie gewees, gesplit, hulle gaan met mekaar kom en dan waar gaan dit wees? Want dan moet die koninkryk wees, want hy hier die show, elke keer as hy praat, dan sê hy van my koninkryk. Bid jy dan die gebed, dat my koninkryk kom op hierdie aarde soos in die hemel. Koninkryk beteken, daar is een koning, daar is een land, en daar is een mens, een volk. Een koning heers nie oor die klomp volk, en hy is sy volk, hy gee hulle taal, hy gee hulle kultuur, en dit is sy mens. Efesiërs 2 is miskien een van die grootste skrifte wat so misgetas word, ek kan julle nie vertel. Paulus preek niks niks nie. Paulus preek van hierdie plan van die Vader, as hy hier preek in Efesiërs 2. Hy sê, want nou in Messias, Yeshua, het julle wat vroeger ver was. Ek sit vir julle hakies in Israel daarop. Dit is nie enige iemand nie. Hulle wat ver was, wie is ver weggejaag, wie is ver verspreid? Israel, ok? Nabij gekom deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede, hy wat albei, Juda en Israel, hy wat albei, een gemaakt, en in die middelmuur van scheiding afgebreek het. Ons moet nou mooi verstaan nie, so hy praat van een maak en hy praat van een middelmuur wat skei, een muur wat skei. Wat kom onmiddellik in jou kop op as jy hoor een muur wat skei? Oor al voor die skrif sê hy vir ons, jou sonde bou een muur. Ok, wat het gebeur met Israel? Hulle sonde het een muur gebouw. Ok, en wie bou die muur uiteindelik? Jawe, want hy skei homself van ongeregtigheid, hy skei homself van onrein, skei hy om, hy bou een muur. So wie moet die muur wegvat?
die wat hom gebouw het. Jawe moet hom weg, dan gaan vir julle nou op huis in Hosea, sê hy, hy die muur gebouw, tussen die twee van hulle. Ok? En die middelmuur van skeiding afgebreek het, deurdat hy in sy vlees die vyandskap tot niet gemaakt het, namelijk die wet van gebooie wat in insettinge bestaan, zodat hy dier die vrede te maak, die twee, Juda en Israel, in homself een nieuwe mens kon skep, en albei in een lichaam met Jahwe kon versoen dier die kruis, nadat hy daaraan die vyandskap doodgemaak het. Geleer word. Ons word geleer dat is die Torah wat weggevat word. Is nie waar nie. Ok, die Torah wys vir ons wat? Sonde. Ok, Paulus sê, sonder die wet is daar geen sonde. As ons nie wet gehad het, dan was daar nie iets wat vir ons gewys het wat is sonde nie. So as ek die wet wegvat, is daar nie sonde nie en jy kry 'n wetteloose mens. Wat net loop en dwaal. As die patterns nie, die reels nie, hulle weet nie waar is die riglyne nie, hulle weet nie waar om te loop. So wat gebeur het hier so met Israel is, die wat die muur dat hy deels van die muur was die Torah gewees, want die Torah het vir hulle gewys, Israel, julle is nie reg nie, julle dwaal weg van het af, in ander woorde, wat het die muur vir hulle gereflect? Rejection. Hulle moes of repent, of wegloop, en het gekies om weg te loop. So gaan hulle nie noording, hulle gaan bouw hulle eie tempels, hulle gebouw hulle eie altara, en wat sê hy? Vervloek is julle, is onder my vloek. Want ek het vir julle gesê, in Jerusalem sal julle offer, in Jerusalem sal die dinge gebeur. Maar die selfiesness van hulle harte sê vir hulle, nee, maar alle ons rykdom gaan aan nou syd. Kom ons stop in die story, ons kan als jou, bouw jou koninkryk hierboe. Almal van ons dink so. Dat is altyd een makkelike pad. Hoekom moet ek altyd Jerusalem te gaan doen, maar ja? Hoekom kan ek net hierboe sit, nie, ons moet nou hierso. Die Here sal verstaan, sê ons. Hy verstaan, hy sal ons, hy ken ons harte. Nee, weet jy hoeveel keer hoor ek dit? Ja, hy ken ons harte, dit is vrot. Hy kom, hy wil vir jou een nieuwe hart gees, sê die skrif van Jeremia 31 en daarom. Hy sê, want die hart wat in jou is, is een selfsagtige hart, is een kiphart, is een hart wat ek wil hê. Jou koninkryk is om jou gebou. Ons probleem wat ons vandag sit, ons verstaan nie wie is Yahweh. Yahweh dien nie vir ons nie, ons dien vir Yahweh. Verstaan jy, die Griekse manier is, die gode dien hulle. Ons is verval in die Griekse manier van dink, want ons dink ons gode dien ons. As dit nie vir ons werk nie, dan gooi ons die beeldjie stik en dan gaan soek ons aan die ene. As hierdie denominatie vir my werk nie, dan gaan die vol asof ons kan kies waar Yahweh met ons praat en hoe hy met ons praat. Sy woord bly een, hy is die hoof van sy kerk en hy praat een stem. Hy sê, dat is nie een skadewee van draai van my wee af nie en dat my woord sal verander ooit nie. Het staan vir ewig vast. Ons verander het dat het ons pas, want ons sê, hy verstaan ons hart. Nee, ons sal allemaal een volk word. Hy gaan vir ons terugbring. Ok, Hosea 1 vers 9 en hy het gesê, noem hom Naomi, want jylle is nie my volk nie. Van wie praat hy nou die context? Israel. Ok? En ek sal nie jylle sin wees nie. Nogtans sal die getal van die kinders van Israel, nou moet ons begin verstaan, nou praat hy nie meer van die groot Israel aan die boekant nie. Hy praat nou van Israel die 10 hoelike stam wat al klaar gesplit het op die stad. Ok? Wees soos die sand van die see, wat het hy ook gehoor? Wat hylle Abraham, van gesê wat gaan hy maak met sy kinders, wat nie gemeet of getel kan word nie. En in plaas dat aan hulle gesê word, jylle is nie my volk nie, sal aan hulle gesê word, jylle is kinders van die lewende Yahweh. En sal die kinders van Juda en die kinders van Israel, kan jy sien, die vader is nie verwaard met wie hy praat nie, hy praat met twee groepe mense, allemaal saam vergader en vir hulle een hoof aanstel. Wie is die hoof? Een koning, daar is nie meer as een koning, daar is een koning. Ok, hy sê, hy gaan vergader, hy gaan nou van een koning aanstel. Want daar jy ons bietjie vroeg is in Jesus, ons sê so, wat gaan gebeur, gaan die is by mekaar kom, en dan gaan Yeshua kom, of gaan hulle, gaan Yeshua hulle by mekaar bring? Hierdie skrif sê vir my, hulle gaan eers by mekaar kom, en dan gaan hulle vir hulle een hoof aanstel. Want een hoof kan nie een hoof wees, as hy nie die volk herken word. As jy kan maar maak of jy koning is, of nie koning is, jy sal so staan. Nie een man bou een koninkryk, nie wys my dit. Hulle sê, dit is die vloek van een. As een over my sê, myself, my man, in my bus, dan sê ek my lief, dat is een span om jou wat jou vir jou bouw het. Een ou kan niks bouw. Dit is een beginsel in die skrif. So die vader kan nie inkom, as hy voorbereiding van betref was, uit die volk wat hy kan oproep, en sê, hier is my volk, hier is my land. En die bewys daarvan sê hy, as jylle sien, hierdie twee kom by mekaar, dan weet jylle Yahweh, is die waarachtige Yahweh, want hy het dit gesê, dit sal gebeur. En geen mens kan so iets maak werk. Ok, Hosea 2 vers 6, daarom kyk, ek sal jou weg met dorings toebak en om haar een muur bou. Praat nog steeds van Israel. So wie bou die muur? Wie moet hom wegvat?
kan jullie zien die werk van Golgotha, wat Yeshua kom doen het, was, wat hy gesê het, wat hy die muur kom weg, wat is hierdie muur? Dat is niet enige meer nie. Nou wat ek vandag net vir julle sê, want julle gaan hier doen in vast op een theologie. Die theologie sê die muur is die muur in die tempel. Die muur wat staan daar op, en staan daar geen, no goys, no gentiles beyond this point. En hy sê, daar is nou weggevat. Dit is nou nie net meer vir die jode nie, dit is nou vir ons ook. Asseblief man. Die skrif praat nie van hierdie ons wat jy van praat nie. Daar is nie een Jesus Christus in die binnenkant nie. Dis Israel die Jode. En is een of die ander. En daar twee gaan saamkom, dan is jy in die huis van Israel, wat my Israel moet my volk genoem word. Daar is nie iemand bijgevoeg langs die pad nie, daar is nie een derde partij bijgevoeg nie, maar het bring verwarring en het bring verdeeldheid. Op hierdie stadium is die huis verdeel en kan hy nie staan voor hy by mekaar kom nie, daarom is die hele visie en die profetiese woorde om Juda en Israel by mekaar te bring en die huis kan staan. Want die huis is die vaders huis, daar is een reel, een mense, een reel. En nog een ding wat insluit in so'n mense is, hulle sê, sodra hierdie heidene wat ons wil oppaak dele is, ingeënt word, dan hoef hulle nie alles te doen wat die jode doen nie. Hulle hoef net een deel daarvan te doen, want dis wat Handelinge 15 sê, dis die grootste leen, dit bring weer verdeeldheid. Dis ons natuur om verdeeldheid te bring. Want ons weet nie om eenheid te bring, om in een hoof te staan, met een belange en een reel vir een huis nie. Kloffie, as jy twee seuns of drie seuns aanneem en hulle binne in jou huis inbring, en daar reeds, kom ons sê, twee seuns, nou het jy vijf. Nou sit julle daar in die kamer weer en sê vir hulle, luister, hierdie twee seuns is my bloed twee seuns, hulle reels is anders as hierdie drie wat nou bygekom het, hierdie drie wat nou bykom, mag maak wat hulle wil, want hulle is onder genade, en hierdie twee is onder die wet, hulle moet maak, sê ek vir hulle sê. Dink jy, die kinders gaan, die huis gaan floreer? Of dink jy, hierdie kinders gaan aan mekaar so keel gaat te wees die hele tyd? Want hierdie klomp gaan vir die sê, hoekom moet ek dit doen, maar jy hoef dit doen nie, en dan gaan aan aan gaan. Dis wat ons aan die gang is. Ons het onder genade ingegaan, ons het die huis verdeel, nou sê ons vir hierdie ouwens, hierdie alle hierdie is vir die jode, en ons mag maak wat ons wil. Waar is julle in die selle huis? O ja, nie, ons is die selle huis. Ons is ook in die vaders huis. Nee, jy is nie. Dis groot verwarring aan die gang. Daar is nie twee reels nie, daar is een reel, een pa, een reel in sy huis. En as hy wat hy aangeneem het, word soos syne, sê die skrif. Hy sê, daar sal geen onderskeid meer getry word nie. Jy sal nie meer genoem word verlore nie. Jy sal genoem word gevind. Hy die dood het opgewek. Een nasie, een volk, een land, een plek, een vader, wat vader van allemaal is. Die feest is praat daarvan. Een doof, een, en dan kan ons aangaan. Hoe kom praat hy van die gat? Want hy sê, ek is die gat. Ek is nie verdeeld in myself. Daarom kan ons nie sê dat die Vader, die Seun en die Roeg, die Heilige Geest, werk apart van mekaar is onmoontlik. Yeshua sê aan mekaar terwijl op die aarde loop, sê hy sê, wat ek die Vader sien doen, die doen ek, wat ek moor sê, die sê, ek het geen eie initiatief nie. Ek loop nie op my eie t-shift, ek maak nie my eie besluit nie. Hoekom? Want ons is die gat. Hy sê, ek leer julle dat julle dieselfde is. Dis dieselfde goed, ek staan vandag en ek sê vir Hendro, Hendro, ek het jou geest al boos sien, want daar het waar sy, dan sê hy vir my, nee, my geest is hy wil, hy maak sy wil. Ek, my lyf is hier so. Hy sê, my intellect is somewhere else. Verstaan, dit is wat ons sê. Dit is lachwekkend. Hy is, as ek met hom praat, ek praat met Hendro, praat ek met lichaam, siel en geest. Hy is een, hy is een gat. Hy kan nie verdeeld wees in hom nie. Maar wat sê die Griekse manier van dink? Dit is die Griekse manier, sê. Kom ek sê vir jou, wat sê die Griekse manier, wat ons in die kerk leer. Jou geest is gewederbaar, hy is sondig nie, maar is maar jou lichaam sondig, man, jou siel sondig, maar nou kom maar saam. Verstaan jy, want jy is gered in jou geest. Nee, Hendro is gered of nie gered nie. Hy kan nie een derde gered wees en twee derde sleep saam nie. Verstaan julle, ons spit alles. En dis wat hy hiervan praat. Dat sy wil is nie dat Israel en Juda gespit moet wees nie. Ons sien het dier die hele skrif, hy sê hulle moet by mekaar kom. Hulle moet by mekaar kom. Twee derde van die profetiese woord is dat sê, I can bring them from wherever they are, Israel, bring them back to their land, and I reunite Ephraim and Judah, and they will be on the mountains of Samaria. Hulle sal hande skud en hulle sal sê, kom ons stel een koning aan, bo ons allemaal. Ok, sê, dan sal jy sê, ek wil heen gaan en terugkeer na my vorige man, want toe hy, dit was my beter toe ek by hom was. Wat er hierdie woord, waar ring hierdie woorde van iemand wat gesê dat ek wil teruggaan na my pa sy huis toe? Vore sien. Kan jy sien, dat Yeshua het nie vir hulle nuwe story kon vertel nie? Hy het vir hulle vertel wat hier so staan. Hy het vir hulle gesê, een van my sien het weggeloop, een sien het geblij. Ok? Maar as ek nou daarby kom, ek net hier met die sien, die woorde herhaal, want die Nieuwe Testament is nie niet nie. Die Nieuwe Testament, daar is niks niks nie. Als was, hulle is bezig om vir ons te vertel, die 12 apostels, Paulus ingesluit, sal met Yeshua vertel vir ons wat geskrywe was, en wat sal plaasvind. Het sal nie verander nie, want dit is vastgemaakte saak.
een nieuwe mens. Lukas 15:11, die is ook een mens, die recht op die verlore seun. Ek het gehoor en gesê, dis Jesus gehoor, een man het twee seuns gehad. Nou weet ons wie sy twee seuns. Hakken, daar is die twee nieuwe seuns. Daar is twee seuns, Israel en Juda. Okay? En die jongste, Israel, sy kan daar op die lukse, want hulle het van wie sy vader gesê, vader, gee my my deel van die eiendom wat my toekom. En hy het die goed tussen hulle verdeel en nie baie daaraan aan. Het die jongste, Israel, seun alles by mekaar gemaakt en weggegaan na een ver land. Selle as op die dispers, far off land. Okay? En daar het hy sy eiendom verkoos en losbandig te lewe. En toe hy alles deurgebring het, kom daar een swaar hongersnood in daardie land. Weet julle wat is die hongersnood? Die woord. Die ding, dit is nou torre nou man. Jy sal nie van brood alleenig lewe nie, maar van elke woord wat ek praat, dis die hongersnood. Okay? Dis waar ons sit. Ons het nie te kort in doktrine die mense, maar ons te kort in die woord van die vader af, wat ware brood is. Toe het hy om by een van die burgers van daardie land gaan poeg, en die het om in sy veld gesteel om varkwok te pas, vark te praat, van onderwijn altyd, as jy het daarvan praat, dat beteken jy so ver weg is wat jy kan wegwees. You outside, you not inside. En hy het verlang, wat hy die vorige woord, en hy het verlang tot hom self gesê, hoe baie hierlinge van my vader het oorvloed van brood, en ek vergaan van honger. Ek sal opstaan en na my vader gaan, en ek sal vir hom sê, vader, ek het gesondig teen u in die hemel en voor u. Ek wil hier moet sien, dis wat Israel moet doen. They better repent and come back en sê, ons het teen u gesondig. Nie die mense nie, ons het teen u en voor u gesondig. Ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie, maar soos een van u huurlinge. En hy het hom opgestaan en na sy vader gegaan, en toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en ons innig jammer gekry. Ons vader gaan ons hier reject nie mens, ek sê nou vir julle, we've been wrong, maar hy sê as julle bekeer, sal het wees as wat nooit gebeur het. Ok? En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel en hardloop en hom omhels en hardloop gesoen. En die seun sê vir hom, vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u. Ek is nie meer weg om die seun genoem te word nie, maar die vader sê vir sy dienstnegte, bring die beste klede en trek dit om aan, en gee een ring vir sy hand, en skoene vir sy voete. En bring die vetgemaakte kalf en slag dit, en laat ons eet en vrolik wees, want hierdie seun, Israel, van my was dood. Wat sê Hosea? Hosea sê, was van my dood. Ok, ons van nou sien in Zechariah, Zacharia, Ezekiel, Sionara sê die selfde, hy sê doodsbeendere, ok, was dood, en hy sê, hierdie seun van my Israel was van my, was dood, en het weer lewendig geword, en hy was verlore, en is gevind, en hulle het begin vrolik word, en sy oudste seun Juda was in die veld, en terwyl hy al nader na die huis toe kom, hoor hy muziek in het weergesange, en hy roep een van die diensknegte na hom toe, en vraag, wat dit sal beteken. Maar toe hierdie seun Israel van u kom, wat hy hier so sê, intussen kom die vader na hom toe en hy sê van my seun, jy is in my huis, jy het nog altyd deel gehad van alles, dit is altyd als jonge gewees. Hy sê, en wat sê, wat sal hy vandag sê van Juda? Precies dieselfde. Want hy nou, Juda het nie geskyn nie. Israel het geskyn, een skybrief gevat. Juda het geblei. Die seun, die oudste seun Juda het geblei in hierdie verhaal. Ok, so, so is besig om van hulle, as jy nie mooi verstaan nie, moet jy met openbaring kry, van wat die aangaan, is nie in die bestoring. Hy sê van jy het geblei. En daarna het hy sê hy so, maar toe hierdie seun Israel van u kom, wat het hy gedoen, wat sê die seun vir hom? Nou maak jy een party vir hom, maar ek is altyd in die week, ek is getrou, ek hou u Torah, ek het in die week geloof, ok? Hy sê hy so, wat het hy goed met hierdie, wat hy goed met boere deurgebring het, het hy vir hom vetgemaakte kalf geslag, en toe sê hy vir hom, kind, Juda, jy is altyd by my, en al wat myne is, is jouwe. Ons moet toch vrolik bly wees, want hierdie broer Israel van jou was dood, en het weer lewendig geword, en hy was verlore, en is gevind. Praat van die verlore stamme, he? Makkelijk. Hy sê, was verlore, en dood, ok, wat die Torah getref in my pad, my vader getref, en sy huis. Ezekiel 37, aan die land aangaan. Die hand van Yahweh was op my, en hy het my uitgebring door die gees van Elohim, en my neergesit in die laagte, en het was vol bene. En hy het my by hulle laat verbygaan, na alle kante toe, en kyk, daar het een groot menigte oor die laagte geleid. En kyk, hulle was baie daar. Toe sê hy vir my, mensekind, kan hierdie bene lewend word? En
En ek antwoord, ja, maar u weet het. Daarop sê hy vir my, profeteer oor hierdie bene en sê vir hulle, dorbene, hoor die woord van Yahweh. So spreek jullie hem tot hierdie bene. Kyk, ek bring gees in julle, en so dat julle lewendig kan word. En jy sê, dood, lewendig kan word. En ek sal seëning op julle lê, en vlees oor julle laat opkom, en een vel oor julle trek, en gees in julle gee, so dat julle lewendig kan word, en julle sal weet dat ek Yahweh is. Toe het ek geprofeteer soos my beveel was, en zodra ik geprofiteer het, was daar een gereis. En kijk, ek kan imagine, en hy visioen van hom, hy bang, hy sien die bene begin. En beroering, en die bene het nader gekom, elkeen na sy been. Toe kyk ek, en daar was seënings op hulle, en daar het vlees op hulle kom, en die vel is boven het hulle gekry, maar daar was geen gees in hulle. Daarop sê hy vir my, profeteer tot die gees, profeteer mensekind, en sê aan die gees, so spreek Yahweh, kom aan uit die vier windrichtings wat jy het gehoor, in die gathering of Israel, of die vier windrichtings. Kom uit die vier windrichtings oor gees en blaas in hierdie dooies, dat hulle lewendig kan word. En ek het geprofiteer, soos hy my beveel het, toe het die gees in hulle ingekom en hulle het gelewendig geword en op hulle voete gaan staan, is ontsaglike groot leer. Toe sê hy vir my, mensekind, hierdie bene is die hele huis van Israel. Okay? Kijk, hulle sê, ons bene is verdor en ons verwachting is verlore. Dit is klaar met ons, dit is wat ons sê vandag. Dings daar rond, hulle probeer nieuwe theologie, hulle probeer nieuwe planne maak om ons in te bring, en val hulle weer onderuit, dan gaan ons weer aan. En wat gebeur is, daar is nie redig die lewe daar nie, want ons het die plan nog nie gesien, ons kom nie terug huis toe nog. Sê gil sê na 12, daarom profeteer en sê aan hulle, so spreek Yahweh, kyk, ek sal julle graf dit oopmaak en julle uit julle graf laat opkom, en my volk, sê nie sien, oor my volk, het nooit verander nie, en ek sal julle bring in die land van Israel. Of sê hy daar so, ek sal julle bring in julle hemel toe pak. Ek sê, dan is die bank door gaan. Hy sê, bid hierdie gebed, dat die koninkryk kom op hierdie aarde, soos in die hemel. Die het alles begin daar, toe hy vir Moses die tempel wees, was die tempel klaar daar. Die sê vir Moses, dis hoe my tempel lyk, so, nou gaan bou om daar. Wat wees hy vir ons vandaan? Hoe sy koninkryk daar lyk, en die koninkryk moet hier kom. Hoe sy koninkryk? Jy gaat. Een koning, een nasie, een land. Okay, en jylle sal weet dat ek jylle hem is, en ek jylle graf dit, as ek jylle graf dit oopmaak, en jylle uit jylle graf dit laat opkom, oor my volk. En ek sal my gees in jylle gee, en dat jylle lewendig kan word, en ek sal jylle vestig in jylle land, en jylle sal weet dat ek Yahweh dit gespreek en gedoen het, spreek jylle hem. En as die kinders van jou volk met jou spreek en sê, sal jy ons nie te kenne gee wat jy met hierdie dinge bedoel nie. Sê dan vir hulle, so spreek Yahweh, kyk, ek sal die stuk hout wat ek Josef neem, want hy vond sy met twee stuk hout in sy handen neem, een wat hy skryf Josef, een wat hy skryf Juda, ok? Josef, jylle weet jy nou, Josef, Ephraim en Israel is die selle, ok? Ek sê daar so, en ek sal die stuk hout van Josef neem, en in die hand van Ephraim, kan jy sien, Ephraim bring hy in die stamme van Israel, so hy wees vir jou, dis al drie het, sy bondsgenote, en ek sal hulle by hom voeg, by die stuk van Juda, en hulle sal een stok hout maak, en hulle sal een word in my hand. So moet dan die houte, wat jy opskrywe in jou hand wees voor hulle oor, en sê vir hulle, so spreek jy alweer, kyk, ek gaan die kinders van Israel haal, tussen die nasies uit, waarin hulle getrek het. En ek sal hulle, van alle kante by mekaar laat kom, en hulle bring in hulle land, nie in een vreemde land, in hulle land. En ek sal hulle een volk maak in die land, op die berge van Israel, en een koning sal vir hulle allemaal koning wees, en hulle sal nie meer twee nasies wees nie, en verder nie meer in twee koninkryke verdeel word wees nie. En hulle sal hulle nie meer verontreinig met hulle drinkgode, en hulle verfoeisels, en met al hulle oortredinge nie. En ek sal hulle verlos, en al hulle woonplekke waarin hulle gesondig het, en sal hulle reinig. So sal hulle dan vir my een volk wees, en ek vir hulle Elohim wees. En my knecht David, ons weet jy dit, dit is Yeshua, sal koning oor hulle wees, en hulle sal allemaal een herder hee, en hulle sal in my verbonderinge wandel, en my insettinge onderhou, en daarna handel. Mense, dit klink vir my na heel op die einde van die story, gaan ons terug daar toe gaan. Hy sê, nou dat hulle by mekaar gebring, en nou sal hulle in my verordeninge loop, wat hulle heel dit gesê, wat nie meer geld nie.
Nou sal hulle loop, daai Israel, sal saam met Juda kom terug. Maar weet julle wat as ons met Israel gaan aanvat? Juda gaan vir ons sê, ons het die geskrewe Torah. En ons gaan vir hulle sê, we've got the living Torah. En ons gaan hande skud. En hulle sê, ons gaan saam stem met mekaar. Ons moet een koning oor ons aanstel. Ons kan nie meer hierdie huis verdeel. En hulle sal woon in die land wat ek aan hulle, aan my knegt Jakob gegee het, waar hulle vaders in gewoon het. Ja, hulle sal daarin woon. Hulle kinders en hulle kinders en kinders tot in ewigheid. Toe ek laatste gecheck het, is ewigheid tot, daar is nie einde nie. Ok? En ek sal een verbond van vrede. Wat is die verbond van vrede? Wil jy weet wat is genade? Die genade is een bond, is een verbond van vrede. Ok? Dit sal een ewige verbond met hulle wees. Ek wil julle die vernieuwingsverbond, ek noem het vernieuwing, maar dit is nie een nieuwe verbond nie. Vernieuwing beteken hernie. Dit is wanneer ek en my vrou getrouwd is en ons gaan ween, ons gaan sê, ons vernieuw ons verbond, beteken ek trouw nou een nieuwe vrou nie. Ek het jou Christen vrou, trouw ek haar nie, ek die oor gelos nie. Ek trouw met die selde vrou, die verbond waar hernie. Al wat gebeur dit is, is dat die volk was verdeel, nou het al by mekaar gekom, nou vernieuw ons die verbond. Maar wat ek gesê daar? Aan die einde van die prentje gaan julle weer in my inzetting gaan loop, my verbond. Is dat nie? Ek sal een verbond van vrede met hulle sluit, en hulle sal ewig verbond met hulle wees, en ek sal hulle daar bring, en hulle sal in die volle, en sal my heiligdom, en hulle midde vestig, vir ewig. En my tabernakel sal oor hulle wees, en ek sal vir hulle Elohim wees, en hulle vir my een volk wees, en die nasie sal weet, dat ek Yahweh is, wat Israel heilig, as my heiligdom, en eer vir ewig in hulle midde sal wees. Amen. Hy kom na ons toe. Ons gaan nie na hom toe. Hy kom na ons midde toe. Dit was sy wil gewees by Sinai, en is nog steeds sy wil. As die mense het weggeloop het, ons moet terugkom. Sy wil is om sy koninkryk te kom vestig in ons midde in, en raak eens en vir altyd uit Jerusalem te weet waarvan af die David, Yeshua gaan reëus. So hier is die hele prentje, en ek hoop, miskien moet ek nog vergeet, en gewees. Deuteronomium 30 vers 1. En as al hierdie dinge oor jou kom, die seën en die vloek, dan wil ek julle vertel wat Paulus op Babel van Moses mee besig gesien. Hy vertel van hulle van die seën en die vloek. Ons weet dat hy gekom het oor Israel wat hulle weggeloop het, dis die vloek, okay? Dit sou kan ons aangaan en jy loop weg hier onder die vloek, jy kom terug hier onder die seën, okay? Hy sê die seën en die vloek wat ek jou voorgehou het en jy dit ter harte neem onder die nasies waarheen Yahweh jou Elohim jou gedryf het. En jy jou tot Yahweh jou Elohim bekeer na sy net soos ek jou vandag beveel, jy en jou kinders, jy moet jy die hele hart, met jou hele hart en met jou hele siel, dan sal Yahweh jou Elohim jou tot jou lot verander en hom oor jou ontferm, en hy sal jou weer versamel uit al die volke waar jy, Moses, Deuteronomium, het geweet ons gaan hier sit. En wat sê hy voor, wat sê raad? Bekeer, maak, kom met jou hele hart dan Yahweh toe. En hy sal julle kom verhaal by julle, hy sal versamel uit al die volke waar in Yahweh jou Elohim jou verstrooi het. Al was jou verstrooidis aan die einde van die hemel, ons is op die suidpunt van Afrika, die verste weg wat hy kan ons kan wees. Dis waar ons sit vandaan. Hy praat van my, daaraan sal Yahweh jou, daar vandaan sal Yahweh jou Elohim jou versamel. En daar vandaan sal hy jou gaan haal. En Yahweh jou Elohim sal jou bring in die land wat jou vaders in besit geneem het. My vaders, Abraham, Isaac en Jacob. Okay? Right? Nie liter in kalfijn in die pout. Okay. Hy sal aan jou goed doen en jou vermenigvuldig meer as jou vaders. En Yahweh jou Elohim sal jou hart besny. En jy sien waar die besnydenis in Popeye daar al in dit noem jy. Jou hart besny in die hart van jou nageslag om Yahweh jou Elohim lief te hê met jou hele hart en met jou hele siel, dan sal jy kan lewe. If you love me, obey my command. Okay. Vader, ons hoef nie die skrifte te rek en aanhou. Jy praat met ons en jy sê vir ons sit die verpunt van Afrika, so ver as ons weg kan kom. Maar jy sê as ons ons self bekeer in ons harte, en ons kom na liefde toe met ons, die liefde met ons hele hart en met ons hele siel. Meen in ons, kom terug na die Torah, na die instructies toe, so waar het was, en wys vir ons, dat ons u kan wys hoe lief is ons vir u, dan sal u ons kom haal. Dan sal u ons na ons eie land toe vat, en dan sal ons plant, en niemand anders sal ons vrugte eet. Dan sal ons ons huise bou, en ons sal self daarin bly. En ons kinders en kinders sal die vrug pluk van ons gehoorsaamheid. Dat u seën weer oor ons gebied sal wees, dat Israel sal word die groot Israel weer.
Vader, ek bid in die middag, dat hierdie net nog een sessie is nie, maar hierdie vir elk een van ons een specifieke appointment is, een afspraak, dat ons met u, dat u vir ons hierdie dinge wys, en dan moet ons besluit te maak, waar ons met ons lewe gaan, hoe gaan ons verander, hoe gaan ons anders begin dink, oor ons self en ons kinders, en die wat na ons kom, en wat gaan ons vir hulle vertel, gaan ons skaam wees, of gaan ons soos die profete wees, ons gaan ons self die stem hoor, en precies sê wat u vir ons sê, en gaan ons die pad recht maak, soos Hendrik gesê, ons moet een pad, daar is een nieuwe pad, dat ons moet baan, waar ander na ons kan ontloop, en dit is nie een Joodse pad nie, dit is een pad van die Israel van die Vader, die roep ons terug huis toe, om onder die reels in te kom, en onder die beskerming, dat ons weer by die tafel kan eet, dat die ons weer kan beskerm, en dat ons vijanden weer die vijanden kan wees. Ons bid in die middag, in Yeshua se naam, dat die koninkryk mag kom, in ons dag, in ons uur, en dat ons met ons oor, hierdie dinge kan bekyk in Israel, en met verwachting vandag kan staan na hierdie dag, en weet, die gaan ons kom haal, en ons kan terug ook gaan, as ons wil, by die vrye keuse, om ons terug saam met Juda in die land te bring, so dat ons een koning boor ons allemaal kan aanstel, in sy naam is Yeshua HaMashiach. Amen. Amen.